die eerste episode van die Wildboer het wildliferanching.tv die voorreg gehad om te gaan gesels met Piet de Toit, een van die mees suksesvolle wildteelers in die land. Piet, ek hoor dat die grootste buffel waarmee daar geteel word in die wêreld op hierdie veiling gaan wees. Sy naam is Horizon. Wat beteken dit vir die buffelbedryf? Wel, ek dink op hierdie stadium was Horizon nog baie geslote bestuur. Daar is nog net 2 van sy versie diertjies verkoop wat dragtig was van hom, wat onderskeidelik vir 3 miljoen en 3,5 miljoen gegaan het. Die dinge is kwaai opgejack met Horizon. Hy loop vandag hier op hierdie plaas. En jy weet, as jy dit eintlik vat, is dit die grootste bil wat die laaste die laaste 150 jaar mee so geteel word soos wat hy vandag geteel word. En die aanbieding wat op die veiling gaan plaasvind is 'n 25% aandeel in Horizon. Jy kan nie na 'n volgende level toe gaan in die wildbedryf nie. Dis die topdier, die grootste van die buffels. Baie mense vra vir my, hoe vergelyk jy Horizon met ander buffelbulle? En ons het ook aandele en is ook in die ander groot buffelbulle in die land. Maar as ons na die atletiek wêreld toe gaan, en ons gaan kyk na Carl Lewis in 1996 Olympics, ons gaan kyk na Ben Johnson, ons gaan kyk na die Tyson Gays, Usafa Pels, al daai ouens. En jy kom hier by 9.8 op die 100 en 9.78, dan kry jy Usain Bolt met 'n 9.58 in die 100 meter. Dis hoe ver Horizon van die ander bulle af is. En van kleins af het hy so uitgestaan. So ek dink sodra hierdie genetika gaan deel word van die res van die topbulle in die land, gaan ons in die volgende 20 jaar die grootste buffels teel wat ooit geteel is. En sal ons weer kan terugsit wat daar was, ek wil amper sê in die 18 en die 1900s. En hy is die bil wat het vir ons sal terugsit, ja. Met veiling soos hierdie, jy weet waar die top en super wild verkoop word, kan mense baie keer dink is net die elite wat kan kom. Maar wat sê jy sê vir 'n ou wat nou 'n nuwe boer is wat ook graag wild wil koop? Ek is seker daarvan hulle kan ook na die veiling toe kom. Nee, absoluut, verseker. Ek bedoel, daar word rooibokkies aangebied wat uit hierdie groot ram uitkom. Hulle gaan 'n paar rand gaan, maar jy weet ook wat jy kry. Daar word top springbokke, daar word springbokke wat een van die breeders ingebring het 'n paar jaar terug. Damarabokke wat ons weet in Namibië die grootste springbokke is, wat nou al hierso op hierdie plaas is vir 3 jaar. So ek dink dit kan ook 'n lekker mark raak. As ons dink die koeie wat gaan dragtig wees van daai groot bulle, hulle gaan goeie geld gaan, maar hulle gaan vir sekere ouens 'n intree vlak wees. Ja. Ons moet onthou dat dit wat ek hier opsit is elite diere. Ek verkoop ook uit die hand uit, maar as ek 'n veiling hou, 'n veiling is mos iets spesiaal. Dis reg. Sien, ek verkoop nie my plaas uit nie. Ek hou 'n elite veiling en ek probeer die beste te bied vir die top teelers. Maar ek wil glad nie die nuwe intree boer afsit om hierdie veiling by te woon nie. Daar is iets vir almal. En jy moet jou nie self sien dat jy 'n klein ouetjie is as jy kuddes of springbokke koop nie, want dit gaan eendag baie werd raak. Maar dit wat aangebied word, is altyd die uitdaging is dat om jou beste teeler. Onthou, as ek al 20 jaar teel, ek verstaan my teeling, ek weet dit, is om iets te teel om daai ou te prikkel. Jy moenie hierdie ouens intelligensie onderskat nie. Moenie my net uitnooi en ek het hierdie tipe seibels en daai klein buffeltjies op my veiling nie. Ek wil teel dat die beste teeler in my land 'n dier by my kan koop, maar om dit te gee, kry jy seer. Die buffelkoeie wat ons hierso uithaal, ek sny 'n deel van my hart uit om hulle in te sit. Dit is hoekom daai top-end buffel so verskriklik duur is. Jy weet ek die sommetjie nou die aand het ons gesels van as ek noem hulle die super buffels, is daar miskien maar so 300 in die land. Nou kom ons maak 'n maklike sommetjie en ons sê daai buffels is 5 miljoen stuk werd. Klink, dis baie geld. Dis 1.5 biljoen rand. Maar hoeveel dollar is dit?
1 US biljoenêr kan al ons superbuffelkoeie koop. Maar nou ek gaan nou terug om vir te sê, hierdie top diere wat op hierdie veiling aangebied word, hoe spesiaal is hulle? Die ou kan kom met wat se geld hy het. Van daai 1.5 biljoen rand se buffels sal daar nie 150 na 200 miljoen rand se aangebied word nie. Want dis vir ons swart goud. Dis vir ons dollar-based investment in Suid-Afrika is die voorreg om met buffels te mag boer. Ons is ek dink ons is net ons, as hier en daar 'n toegewing al in ander Afrika lande gemaak, maar is net ons wat met buffels mag boer. Dis 'n ongelooflike groot voorreg om met 'n buffel te mag boer. En daai diere wat opkom gaan hoë pryse behaal. Want die feit is, ons is besig in ons eie land, en ek herhaal nou weer, maar ons is besig om ons eie land te doen wat ons voor lief is. En nie die beste dollar en die beste ponde en die hoeveelhede kan dit wegvat van hierdie mense nie. Hy gaan nie daai buffelkoei verkoop nie. En dis hoekom daar elke jaar maar net sê 10 of 12 of 15 van hierdie diere verkoop word. Party van hulle is so spesiaal dat jy hom nie met geld kan vergelyk nie. En jy wat nou saam met hom is 'n buffel, ek is baie saam met my buffels. 'n Buffel het persoonlikheid. As ek by hulle gaan stilhou, dan klim ek uit die kar uit. Hulle aanvaar my, ek ry altyd met dieselfde voertuig, ek praat met hulle, en sodra hulle begin te herkou en te gaan lê, dan voel jy deel van die groep. En so 'n buffel is net iets anderste. En ons sal sien oor die volgende 10 jaar dat buffels se pryse, die top-end buffels, net sal bly klim. Piet, ek het gehoor van Mila, die matriarg wat saam met Matetsi loop, en ek hoor sy het 39 duim horings en 'n SCI grootte van 101. Sy en haar vers mientjie word aangebied op die veiling. Dis seker nie maklik om 'n buffel wat so na in jou hart lê op 'n veiling te verkoop nie. Ja, nee, dit is. Ek wou iets spesiaals, ek wou die mees spesiaalste koei opsit. Ons het 'n vers van haar gekry, wat nou net gekalf het van Horison, so ons voel ons het haar genetika. Dit is te vroeg om haar te verkoop. Sy het ook vir ons Matetsi se opvolger geteel. Ek beskou haar volgens my as die topkoei in die land. Ek beskou haar as die koei wat die beste teel met Matetsi. En hoekom dit haar so eksklusief maak, as ons kyk na haar SCI van oor die 101, sy's by die 40 duim, sy's net onder die 7 jaar oud, is dit definitief 'n koei wat bo 40 duim gaan wees, en sy, alles wat sy vir jou kan teel, gaan net die beste wees. Sy gaan die kuddevaars van die toekoms teel uit verskillende troppe. Ek kan nie 'n geldwaarde op as dit nie. En sy het as klein kalfie hier aangekom, en ons het haar dopgehou en geweet sy is die beste. En toe sy met hierdie teeling net saam met Matetsi, dit het net gewerk. En ons bied haar aan ook, sy gaan kalf vroeg in Maart sal sy kalf. Jy kan haar dan los by ons, so wat dit besonders maak is, sy gaan weer dragtig word van Matetsi, en dan gaan ons die tyd uitwag dat die versie behoort einde volgende jaar bil te vat. So die hoeveelheid diere wat hy gaan kry van haar, en dan gaan ons wag tot ons die versie vir die koper kan sertifiseer. So die moontlikheid is goed dat sy dan na haar tweede kalf ook weer gaan vat. So dit is naas Horison vir my die grootste aanbieding op die veiling, en as daar iets is wat moet agterbly na die veiling en sy kan bly, dan gaan ek nie baie huil daaroor nie. Maar ja, ons het ook nodig om heeltyd op veilings iets meer spesiaals te doen as die vorige jaar. Ek gebruik altyd die sê ding en Butrotski wat die fliek Gods Must Be Crazy, hulle is actually besig om nou weer 'n Gods Must Be Crazy te bou. En hy sê vir my, Piet, as jy jou beste gegee het om iets te gedoen het, en jy bereik wat jy wou bereik het, om dit weer te doen. Dis die uitdaging. En net so is my veilings wat ons hou. Ek wil beter doen as die vorige jaar. En dit is 'n helse uitdaging. Maar ja, met diere soos Mila, diere soos
soos Horizon en is ons regtig daar. Ons het vir die eerste keer 'n jong bil wat van Tyson en Matetse afkom. Daar's net een van hulle. En die bil is actually een van ons beste presteerders op die plaas wat groei en bou aan betref en hy is ook die laaste lot op die veiling. Sy naam is Ali, kom van Tyson af. Het ek gedink Ali kan dalk die nuwe nommer wees.